As jy my WhatsApp, dan sit mos ek aan die ander kant. Dan hoef jy nie vir my te vra of het ek is wat daar is nie. As jy my bel en jy vra vir my, is dit Kobus wat praat? Hoekom sal dit nie Kobus wees wat praat nie? Dis wat baie mense doen. En ek kan dit nie verstaan nie. In elk geval, die tweede ding is, jy sê jy werk hard van 6 uur tot 8 uur in die aand. Ek werk 3 keer 'n week van 4 uur die oggend tot 9:30 die aand. So, ek is bly jy werk hard. Wat beteken meal prep? Meal prep, wat beteken dit? Dit is iets wat ons in 'n coaching sessie moet bespreek. Dis hoekom ek vir jou voorgestel het dat ons 'n coaching sessie doen. Toe sê jy, ek beantwoord nie jou vraag nie. So nou vra ek vir jou, wat is meal prep? Moenie my in die WhatsApp antwoord nie. Besluit of jy 'n coaching sessie met my wil doen en dan sal ek weer die inligting vir jou stuur om te oorweeg om 'n coaching sessie met my te doen. Wat is wegneem etes? Het iemand die wegneem etes vir jou gemaak volgens karnivoor aanbeveling of is dit wegneem etes van 'n restaurant wat moontlik vir jou op jou korrekte aanbeveling die wegneem etes voorberei het op die karnivoor manier, of is dit wegneem etes van 'n gewone wegneem ete plek wat vol verkeerde goed is, wat ons gaan bespreek in die coaching sessie? Is daar sekere opsies? Verseker is daar sekere opsies en ek gaan hulle nou vir jou uitlig. Opsie nommer 1 is 'n R1700 pakket wat vir jou 90 dae van accountability gee, wat vir jou toegang tot my gee vir WhatsApp, voice notes en teks, wat vir jou 12 opvoedkundige bootcamps gee wat ons aanbied oor hierdie 3 maande, wat herhaal. Ons bied dit 2 keer in Afrikaans aan, 1 keer in Engels. Ons Engelse bootcamps bied ons aan 4:30 op 'n Woensdagoggend en die mindset bootcamps is 4:30 op 'n Saterdagoggend bied ons dit aan. En in Engels alleenlik. En die Afrikaanse bootcamps is op Donderdag, die mindsets is op Donderdag. Ons het nou vandag 8 uur die oggend een en dan volgende week Donderdag is dit 6 uur. Die opvoedkundige bootcamps is op 'n Sondag aan 7 uur. Ek staan daai Sondag 4 uur op en dan werk ek tot 9:30 daardie aand. Ja. So dit is dis hoe dit is. Goed, dan kom ons by jou laaste vraag, ketovore of carnivore. Ons gaan dit bespreek en een van die opsies wat jy gaan kies as jy coaching met my wil doen. Dis hoekom ek voorgestel het doen coaching met my. Ek het die brief toe gedelete toe het jy my gesê het, jy antwoord nie my vraag nie. So ek het nou jou vraag geantwoord, maar oorweeg coaching as jy wil. Dan kan mens 'n paadjie stap. Jou volgende opsie is 'n platinum pakket wat R700 kos, wat 'n uur konsultasie gee, 2,5 uur sessies, 4 opvoedkundige bootcamps en dan 4 opvoedkundige bootcamps en dan 2 mindset bootcamps wat herhaal. Hy herhaal 3 keer, onthou 2 keer in Afrikaans en 1 keer in Engels. Dan kry jy die silwer pakket, dit is opsie nommer 3 en dit is 'n R500 opsie wat 'n halfuur coaching sessie vir jou gee en dan ook vir jou ook toegang tot my gee vir WhatsApp, voice notes en teks, 200 resepte op al die opsies. En dit gee vir jou ja, dan opsie nommer 4 is ook 'n halfuur opsie. Dis 'n R300 opsie wat vir jou 2 mindset bootcamps gee. Dis nou as jy nie belangstel in die bootcamps wat ons aanbied nie. Ons het al nou op hierdie stadium 98 bootcamps aangebied. Ja, dit was 9:30 gewees toe jy my gebel het. En toe het ek nog steeds gewerk. Maar 'n mooi dag daar vir jou.